Abby, Ja. hoe was jou week? Baie lekker. Ek's naar nou, hoor. Hoekom lag jy so? Yes, jy het nou gepoep voor hierdie kamera begin rol het. Dis verskriklik. Ek meen, hy's in my mond in. Dit was Henry, dit was nie ek Henry. nie. Nee man, ek meen, dis 'n enclosed area. Hy's klankdig en jy kan glad nie reuk ook hier uitgaan nie. Ons gaan eendag vir julle wys wie's Henry, hoor. Ja, ons gaan vir julle Ons wys praat hoe nou lyk elke Henry. week van hom. Hy is ons AI. Dis so moerse dik ou. Hy sit in die studio chock-a-block. Wat het ons drie vandag gedoen, man, hè? Ons het moer en soek gespeel. Ons het Kom ons begin by wie was heel laaste? Ek het vandag verloor, maar dis die eerste keer in jare wat ek verloor teen julle, maar Wat het jy geskiet vandag, Rietjie? Nee, dit was verskriklike 98. Ja, dit was 'n rowwe dag vir jou, maar jy het oomblikke gehad, hoor. Hoe mooi het ek gepat? Tjom, kyk, as ons pad gaan speel het, het jy gewen. Ongelukkig nie hierdie werkie, maar jy het regtig baie goed gepat vandag, hoor. Nuwe tegniek by Rian aangeleer. Genoeg vir my. Okay. Wie was tweede Hand op, ek was tweede, met 'n ronde van 86. En ek het 'n goeie enetjie gehad. Jy het. Ek het 'n 82 geskiet. So ek is een oor my handicap, maar Hammy, jy moes eintlik by my gehang het. Ek moes by jou gehang het. Ja. Jy het druk op my Want gesit. ons speel albei van 'n 9 af. Korrek. Yes. Maar bygesê, ek het by jou gebly tot daar 5 gaatjies oor is, toe skiet jy 2 onder met die laaste 5 gaatjies. Ja, dit het mooi gegaan. Dit het verskriklik mooi gegaan. Ja. Ek love golf en ek bedoel, vir die mense wat nou nie weet nie, ek en Hammy en Rietjie hang gereeld uit op die golfbaan af, van die golfbaan af. Hamilton bly waar gaan jy nou presies sê, 234 meter van my af. Wil jy sê daai deeltjie van my tot daar bo by jou is 234 meter? Met my voete What? afgemeet. So jy bly ook in Plastic View. Ja. My maggies, ek het dit het ek geweet. En jy sal nie glo hoe mooi kyk Moreletta gemeente na ons nie. Dis die greater Plastic View, hoor. Ons is Plastic View Suid. Hy het so 'n bietjie 'n ander vibe. Nee, maar toe. Wat hy Ek het, gebruik ja. gereeld Hammy se swembad. Kyk, ek is 'n lui wetter. Ek wil nie 'n swembad hê by my huis nie. Maar ek sê elke week vir hom, ek sê vir hom en ek mind nie dat jy dalk. Dis vir my flippend lekker is as vir my jy en ook jou lekker. dogtertjie daar by ons kom in Oeh. kom 'n lekker splashy vang. Maar hy wil nie 'n swembad bou nie, want hy sê dis te veel moeite, 'n swembad. Nee, wel, dit is nogal as jy nie kyk na hom, weet, soos jy nie, dan word die ding groen. Maar jy het vir hom gesê kom ons enigtyd gaan, al is jy nie daar nie. Toe ek nou die dag al verby het, toe is hy en Sandra in die swembad. Sandra is nou Hammy se vrou. So ek weet nou nie. Kyk, dit En is wonder, daai swembad was so vuil toe ek terugkom daai dag. Allegedly, nee, en daar is nog baie baie goed wat moet bewys word voordat dit die waarheid is, kerels. Wel, dis vreemd. Ek het 'n kamera agterop gesit, so kyk gou 'n bietjie na die footage. Hoorie, maar ek moet sê, dit is lekker dat jy so naby aan my bly. Jy het ook nou 'n paar lekker bure ook in die bedryf wat by jou is, maar ons sien mekaar. Ek meen, ek en jy werk nou elke dag saam. Ek en hy sien mekaar 10 keer meer per maand. Kom maar verby, pop gou in vir 'n koffietjie. So ek het nou die dag te sien ek 'n interessante ding spesifiek oor vriendskappe, nê, en hoe die nommer 1, hulle noem dit mos 'n indicator, number one indicator van hoe goed 'n verhouding doen, gaan letterlik oor nabyheid, oor proximity. Hulle sê vir 'n verhouding om goed te doen, 'n vriendskapverhouding, jy weet, om 'n pel te hê of wat ook al. Dit is die nommer 1 indicator wat vir jou gaan sê of 'n vriendskap gaan hou of nie. Veral soos wat 'n mens werk, jy Ek weet. hoor wat jy sê. As jy mekaar amper te veel sien. Nee, Nee, om net longevity aan 'n verhouding Ja, te sit. so hoe nader jy aan jou vriende bly, hoe beter is die kanse dat julle vriende gaan bly. O, ek Verstaan hoor jy? jou. Maar daar is seker gevalle. Nee, verseker, Daar is ek het ou gevalle. pelle wat ek bedoel wat jy so elke nou en dan sien en dan voel dit asof jy mekaar gister gesien het, maar ek bedoel net jy gaan heel waarskynlik meer die persone sien wat nader aan jou bly, al het jy beter pelle op ander plekke, as ek dit so kan Ek en stel. Bok byvoorbeeld is vir my nou beter vriende vandat hy getrek het. As Ja, wat maar dis toe vir hy jou hier was. lekker, maar dis vir jou lekkerder om hom minder te sien. Ja, jy lieg. Dis wat dit is. Jy kry daai teenoorgestelde. So, So, maar ek voel nader aan hom nee, wat Rian eintlik probeer vandat hy sê in is, Stellenbosch is. maar wat Rian eintlik sê is, ek en hy is beter vriende as wat Ek en jy of julle twee is. Dis eintlik wat hy probeer sê, ja. I mean, dis En dit glad maak nie vir my nodig sin. om 'n kompetisie uit dit uit Nee, te maak nie. Ek sien jou net meer gereeld. Gelukkig, julle het nou gesien met die golf, ek is glad nie competitive nie. So dit pla my Ek is bly regtig om dit nie. te hoor. Weet jy wat? Dit pla my glad nie. Dit hoef nie. Verstaan jy? Okay, jy dit. Onthou net, ek het bietjie op jou gecheat hierdie week, Hammy. Ja? Hierdie laaste 2 weke. Ja, hoekom? Want julle twee manne het bietjie gewerk skaf. Ja, ons sal daaroor gesels. Ek dink nie dit is iets wat ons Dis 'n nou hoef te topic waaroor bespreek ons nou nie. bespreek nie. En dit is iets julle is nou in 'n filmbedryf. Dis eintlik wat ek wil. Ons het amptelik besluit, ons gaan 'n nuwe twist sit op Romeo en Juliet. Rian Nel en Rikus Nadi. Rikus Nadi. Ja. Rihanna Nel. Ag, Rian Nel. Ja, Rian Nel. Is mos nie Nel soos sy sê, Rian Nel. Rian, dis 'n boetie. Ja. So ja, ons het nou besluit ons gaan nou 'n play aan mekaar sit. En ek en hy is die hoofkarakters. Shit. En dit is 'n hy is my love interest in die storie. Is bietjie woke, maar Is dit based on a true? Is dit 'n ware verhaal? Dit gaan eintlik oor my en jou, Hammy. O, dis wat gebeur. Ja. Maar dit is ook een ding wat hy nou gesê het, hoe nader jy aan jou vriende bly, hoe makliker raak julle verlief. Ja. Dis ook baie waar, En dit ja. is wat nou tussen my en Rian gebeur het. Ja, ek en Maar Hammy is ek verlief. sien uit dat hierdie ding op die lappe moet kom, hoor. Ja. Ja, dis Gaan 'n mooi exciting. storie wees, dink ek. Ja, flip. Rian, sê gou vir my, getroud nog, alles? Net. Nee, ek joke. Hoor jy, jy het vir mense wat nou nie weet nie, jy het al twee kinders. Twee kinders. Ja, ek het 'n dogtertjie en 'n laaitie. My dogtertjie is nou 2 en 'n half en my laaitie is nou so 7 maande oud. Hey. Ja. Chris, So, hoe slaap julle? Ja. Gelukkig is Melissa verskriklik erg oor roetine, roetine, en slaap. Jy sal nou weet, Hammy. Ja, jy het nog altyd lekker by haar geslaap. Altyd as Rian op toer is, dan het ons roetine. Dis deel van die roetine. Maar Hammy sal weet. Ou, ek kon dit nooit van my nou vandat ek getroud is en ons kinders het, wat vir my die snaakste ding is hoe funny as jy gaan kyk, jy kan nie wag om uit die skool uit te kom sodat jy nie meer 'n curfew hoef te hê nie, nê. En dan trou jy en dan jy weer 'n curfew. Curfew. Ja. Dan het ou, want sê wat jy wil. Dit is flippend lekker om kinders te hê, maar dis harde werk. O, oh, baie, baie. Huh? So gelukkig vir ons, Melissa het vir Daniel vir ons uitgesort. Vir Luca was baie maklik. Sy het al op 8 weke deurgeslaap met hom, ja. Tjoe. En Daniel het toe so op so 5 maande, toe kry ons 'n goeie 9, 10 ure stretch uit hom uit in 'n aand. Nee, dis great. So dan rus 'n mens ou. Dan kan 'n mens daarom operate. Ek meen, ek's nou 38 en ek slaap nog steeds hier deur. My ma het iets met my verkeerd. My ma sê dis interessant hoe elke kind verskil. So byvoorbeeld my ma sê ek was 'n baie swak baba, as ek kan sê, ek het eers op 3 maande begin loop. Jy weet, maar ek meen En jou sissies op 'n maand. Ja. So jou sissies het op 'n maand nog. Hoorie, Daniel is kort op jou hakke. Ek het vanoggend 'n video van hom geneem wat hy al teen goed opstaan en ek bedoel, dis quick. En daai mannetjie is nou 3 maande. Mag ons Nee, dit nee, hy is 7 maande. Mag ons dit wys? Ja, ek sal bietjie ek sal daai video aanstuur. Ja, sal julle hom sien. Daar's hy. Dankie Henry, werk hom vir ons in, hoor. Ja. Regisseur en ons editor. Een ding wat ek van Rian nogal geleer het toe ek jou nou die eerste keer ontmoet het en jy's in die musiekbedryf. Kom ons praat net gou oor daar. Waar het ons die eerste keer ontmoet, hem? Ek kan nie dit onthou nie. Ag, ek dink is maar deur my. Dit moes deur Rikus gewees het. Ja. Ek weet nie, ek weet ons was kaal. Nee, ek weet nie waar dink ek moet dis nou honestly, ek dink dit was waar julle regtig connect het was by 'n paar jaar terug se groot jol, dink ek. Stilbaai en Hartenbos. Korrek. Ek dink so. Ja. Dus As ek nou en jy reg was die een, jy was die oujaarsaand show daar gewees. Maar toe ek en jy was die 21ste Dis hy. daar en dis waar ek en Rian Ja, want jy het ge-MC op die shows. né? Korrek. Ja. Korrek. En ek en jy Met of sonder Minkie? Nee, was sonder Minks. Sonder Minkie. Sonder Minks gewees. En Dis nou en jammer. daar het ons, want ek en jy het na die tyd by pelle van jou gaan slaap in Hartenbos O ja. and the rest is History, korrek. Ja, daar het ons redelik vasgevat. Toe kom ek dadelik agter wat sy handvol is, ou Hammy. Flip en bly ek het jou ontmoet, hoor. Yes. Jou ook. Ek het julle lief, kerels. Julle is in die bedryf is julle die twee manne wat ek seker die meeste sien en wat ek die nouste pad mee stap en Soos ons nou gesê het, ons speel lekker saam golf en stuff. Dit is vir my baie lekker om Jenny en Pelle te hê in die bedryf, jy weet. Ja, dankie. Dis lekker. Vir my mag ons al komplimente uitdeel. Ons begin nou met dit. Ons gaan mekaar begin net 'n nou. moeilikheid gee. Maar wat ek toe ek het jou obviously eerste keer gesien met jou brilletjies nog daar by Palo. Nog voor jy gerelease het, toe speel hulle my hier. Kan jy ons twee sien? Het jy nie 'n bril nodig nie? Nee, ek het mos vir LASIK gegaan, my chom. Ja. Ja, jy het vir LASIK gegaan. Ja, Gee hulle ja. mos vir jou ander oë, iemand anders se oë. Ja, hulle het actually. Daai ou het weird gesien, maar hy sien nie meer nie. Ek sien nou met sy oë. Ja. Maar so ek het jou daar leer ken, whatever. En ons het al op die program bietjie geraak daaraan en veral met Danny, toe Danny op was. En vir my is Julle oor my geskinder, Rico? Ja, nee, Nee, nie ons het oor jou oor nie. vriendskappe Ons het oor O, vriends o. hoe in die bedryf, hoe in enige bedryf as jy nou, kom ons sê nou maar bietjie, kom ons noem dit nou maar bekendheid kry en dit gaan goed met jou en jy staan elke naweek op 'n verhoog, om dit regtig nie kop toe te vat nie. Is seker een van die mooiste eienskappe vir my. Jy's ook dieselfde ou na jou sukses as wat jy daai tyd was. Thanks, Rex, dis cool, Wat ou. ek die meeste waardeer, jy's 'n flippend eerlike ou. Nie 'n ou wat agter ou se rug skinder. Jy weet, Ag, dis 'n mooi, jy's nederig en dis 'n mooi eienskap. Ek dink is maar net hoe ek groot gemaak is, my chom. My pa het vir my gesê as jy nie iets vir iemand in hulle gesig kan sê nie, dan moet dit eerder nie sê nie. Ja, is waar, né? Ja. Hoor jy, jy het 'n mooi verhouding met jou pa nou. Baie. Julle was nou by Afrikaans is groot wat julle twee saam gesing het en ek Chom. het lank terug 'n pa-seun verhouding so gesien soos julle twee. Maar julle is amper, julle is pelle eintlik. Julle twee, né? So ek dink wat maak dat 'n pa en seun pelle raak later is dat albei van hulle hulle rolle baie goed verstaan. My pa was regtig 'n baie goeie pa gewees, verstaan, baie streng, dinge regtig mooi gehandhaaf en ek dink net oordat ek presies geweet het waar ek met my pa staan, meerderheid van die tyd het dit regtig dinge gemaklik gemaak. En ons het daai verhouding waar ons easy met mekaar kan praat, want ek weet wie ek is in die verhouding en hy weet wie hy is in die verhouding. En ons nooit 'n, jy weet, 'n Wat lag jy, Riek? Nee, ek lag. Ek dink aan Afrikaans is groot toe hy nou sy, dit was obviously vir jou pa, die weet jy, die Franna, die wat daar was en nou geweet het. Dit was hom 'n groot ding Ja, massive. om by Afrikaans is groot weer te sing na al die jare wat hy so bietjie stillerig was. En hy het van rehearsal tot omtrent die laaste het omtrent elke keer gehuil. As hy in daai stoel sit en hy kyk vir sy seun dan begin, en toe het Rian nader en vir hom gevra, pa asseblief moenie huil van. Probeer om nie te huil nie. Ek sê net vir my pa, want hy maak dit bly moeilik vir my om nie te huil nie, ou. En ek dink die hele tyd by myself, ons kan nie twee benaar die plassies hê daar so op daai gees se verhoog nie, ou. Jy het later glad nie vir hom gekyk ook Ja, nie. nee, ek het net so gestaan. Kyk het vorentoe. 'n Interessante ding is, so ons het changing rooms agter, so party manne deel. Toe die jaar was dit nou Bok, Rian, ek, Hammy en hom Franna en Jay. En Jay, ja. Ja. En Tje, dit was 'n partytjie, ou. dit was 'n partytjie, maar met jou pa daar moet ons nou, ons kan nou nie, ons moet nou bietjie terughou met die grappe en goed, en ek het, want obviously weet ek het baie respek vir jou pa en ek, mens wil nou nie voor hom te veel. Ja, voor die ou, ja, voor die ouer persoon wil hy ou nou nie. Natuurlik. Maar Ou toe vat hy Dit het klein ook net bietjie. twee shows Maar hoor gehou. nou weer. Dit het nie 'n show gehou nie. Toe hy daar in, hy het die ys gebreek. Hy het die instap ys en hy gebreek. krak haar eerste grap en dis nag. Maar hoor het, wat ek toe die meeste waardeer, jou pa het so gelag. Dit was hom, ek kon sien dit was hom lekker eintlik. So my chommy, dit is letterlik 'n ding wat almal van my pa ken, is sy lag. En sy lag is daai ding wat maak dat jy wil saam lag. En hy het net hierdie manier om eintlik enigiets snaaks te vind, ou. Ek het al, sorry, ek wil net hierdie vinnig vertel. Ek het al saam met 'n paar ouens tyd spandeer en 'n paar van hulle het al vir my gesê, Rian, jy kan letterlik nie vir alles lag nie. En ek het net gegaan soos, hoekom nie? Why not? My pa kan dit doen, so ek kan dit doen. Want jy het self 'n moerlekker lag, hoor. Ek het Jy het 'n lekker lag. Ek het 'n Rian lag en daar's nou nog 'n vlakkie bo dit en dit is 'n Franna lag. Ja, hoor, maar jou pa het daai diep stem. Rian, twee broers? Of Twee nie? boeties en 'n sussie. En 'n sussie, dis reg. Ek het nog nie jou sussie ontmoet, dink ek nie. So ek like altyd om te sê Jelana En dis nou my sussie, sy's 12 jaar jonger as ek. Sy's 'n laat lammertjie. Dis ek, 2 jaar later my broer Franco, 2 jaar na hom Hugard. Ons drie en toe my sussie 12 jaar na my. So sy's 8 jaar jonger as ons jongste boetie. En ek sê altyd Jelana het meer talent as die res van die Benaries aan mekaar gesit wat musiek betref. Wat? Ek vermoed sy het perfect pitch. Ek het dit nog nooit getoets nie, maar ek dink sy het. So sy sing ongelooflik goed. Sy speel gitaar, maar wil niks van die bedryf weet nie. Wat? Wow, ek hoor Doen jou. dit vir haarself. Omdat sy kan sien wat dit aan jou doen. Ja. Ja, Sy seker. het gesien hoe die bedryf jou ingesluk. Sy het gesien my broer was eendag was hy 12 jaar ouer as ek en nou lyk hy so 80 jaar ouer as ek. Maar Yes. waar kom is dit, ek meen, jou pa en jou oom, ek meen, hulle het gesing, maar is musiek nog altyd daar? Want ek meen, julle almal, ek weet nie of Hugard kan Hugard ietsie doen? Nee, ons almal is tot 'n mate musikaal. Jou ma? Glad nie. O. Nee, dit is nie baie van die musiek wat ek myself moes geleer het, was as gevolg van daai genetiese probleem. O. Mamma, sorry. Hoorie, Maar jy het jou ma se looks gekry. Jy het 'n flippe mooi Jy het 'n ma. verskriklike Ek mooi het 'n ma. baie mooi ma. Ja. Ek het 'n baie mooi ma. Stop dit nou. Nee. Ek kom my oë nie. Nee, jy het 'n baie mooi ma. Jy krap 'n Franna se slaai. Ja, hy gaan nie lag oor dit nie. Nee, ek het definitief my ma se looks gekry. Want my pa het nog sy. Nee, ek joke, ek joke. Maar ja, so my ma het nie die musikale ding gekry nie en tot vandag toe wil ons onsself doodlag elke keer as daar liedjies gesing word. Dan sê ons, "Mamma, sing bietjie saam." En sy sê net, "Nee, dis julle job. Dis nie my ding nie." Maar ja, ons almal is musikaal. Franco speel bietjie gitaar en sing. Hugard speel nog minder gitaar en sing, maar dit is ook daarso. Hugard is baie meer besigheid aangedrewe, jy weet, half entrepreneur vibes. Maar Franco, hy en sy vrou is nou in George. Hulle operate op 'n, wat kan 'n mens dit noem, soos half 'n venue wat ek weet nie eers lekker hoe om dit te noem nie, maar hulle run die ding daarso. En Hugard trek nou binnekort Pretoria toe. Uitsa. So dan is hy nog 'n Benadie broer een. Ah, gebring hy sy hout saam. Hy verkoop ons hout, né? Hy verkoop hout vir die van julle wat wonder, kry vir jou Benadie Daar hout. sy, daar Dit is baie sy. belangrik, dit word afgelewer by jou huis. Flippin lekker hout, hoor. Lekker hout, my vriend. Ja. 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 Die man doen sy ding. Ja. Rietjie, jy weet, Rian, hy kom eendag Hot Dogs and Chops. Nou het ons so 'n boksmasjien daar. Ja, wel ek het Ja, sorry man, jy was ook daar. Nee, maar vertel. Nee, en Ek hy was nie daar nie. Hy kom daar, nou dink ek, ag, jy weet, elke gas moet nou 'n hou slaan en nou het ons 'n top 10 wat daar op is. Ek meen, ouens soos Jannie Doep het al geslaan, Jane Villiers het geslaan, rugby spelers wat daar aankom. Ek meen, die manne wat letterlik elke liewe dag oefen. Nou sê ek, "Okay Rian, lekker, dankie dat jy by ons kom kuier het. Jy's op, jy moet nou vir Betway Eddie slaan." En die man trek haar los. Hy slaan daai ding. Hy lê 200 punte bo die ou wat tweede lê. Wat natuurlik ek was daai tyd, maar hy donder daai ding dat ek kan nie glo, Bruiten se oë is so groot. Hy kan nie glo wat hy sien nie en hy sê vir ons na die tyd, jy het 'n bietjie geboks toe jy op skool was, né? Ja, ek het vir so 'n jaar en 3 maande het ek hard geoefen. Ek het dit baie geniet. Ek het daai episode gekyk en ek meen, ek was ook verstom, want ek som jou nie op as 'n, kyk, een ding van ek kan sien jy het baie sport. Jy weet, jy het baie bol en daai ding is ook maar timing en Ja. tegniek. Baie meer tegniek as wat dit Sal jy ooit rou krag is. Sal jy ooit byvoorbeeld belangstel in 'n boks of nie vir die- Verseker. Is dit? Moet net die regte ou kry om te bliksem. Wel, dis interessant nou dat ons nou die program oopgemaak het. Nee, maar weet jy, dis nie 'n bad idee nie. Ek het dit nogal geniet, daai boks op 'n Weet jy wat Die sal vir my vorige amazing soort wees van dit is, dit sal my 'n rede weer gee om hard te oefen. Om hard te oefen. Hard te oefen, weer lekker fiks te word, weer net iets anders te doen. Ek bedoel, ons in ons musiekbedryf, Rietjie, jy weet, ons het nie verskriklike baie aktiewe leefstyle nie. Ons sit ongelooflik baie as ons op pad is ergens heen en op 'n vliegtuig en niks is bietjie pace nie. Is so. Ek en Hammy speel bietjie squash so elke nou en dan. Eintlik Hammy speel eintlik teen niemand nie, want ek sukkel om iemand te wen. Maar Dis baie lekker. Squash, kyk chommy, nee, van meeste van my pelle, nê, is jy een van die ouens wat baie baie meer bol het as die gemiddeld van die ouens. Ja, maar dit weet ek. Rian, baie Ja nee, hierdie man het bol, hè. Hy het baie. Hy Joel. Rian. Baie dankie, my Nee. vriend. Maar kom net om terug te kom by die boksop ding nou. Ek meen, so Rian sit homself daar buite laat hy. So as daar iemand is wat miskien jou wil uitdaag, So jy- is dit want jy is nog jonk, ek en hy is te oud. So die Ons ding is van die 40. boks op, jy moet in die musiekbedryf wees, jy moet 'n sanger wees, 'n man wees, obviously. Stem, julle moet mekaar kan En jy moet min of meer dieselfde ouderdom wees. Sulke goed. Daar weet jy wat, nee, ek dink Jy daai weet. is 'n great idee. Ek dink ons moet daai ding sal Kan ek jou sê Mag dit sal- ek asseblief in jou kamp wees? Jy weet hoe Driekus nou die dag gefight het, ek en hom. Toe vat hy vir Radio Rap saam net om hom kalm te hou en hom te entertain in 'n way. Ja. Ek wil daai ou wees. Kyk, ek sal bietjie saam Asseblief oefen. wees daai Wel, ek ou. moet seker bietjie saam oefen, maar ek wil net ek en hom vir Hemmie, jy moet ondersteuning. ook. Hy sal saam. Asseblief. Hou jy die handdoekie vas en jy gee my water. Ek gee water, haal jou mondskerm uit, vee Lekker. af wat alles afgevee moet word en dan gaan hy, ou. Ag, weet jy, as daar iemand is daar buite wat bietjie wil ballas Enige wys. iemand. Jy weet. Ja. As jy maar dalk wil ballas wys. Ek Dit sal hou van nogal dit. nice wees. Nou maar toe, gooi jou Ons naam kyk. in die hoed. Ja. Wie jy dink miskien jy sal wil beklei en dan is dit Maar dit so. moet musikante teen mekaar wees. Ek bedoel, ek gaan Nee, nou nie 'n gaan- sportsman ek. Daar is Wel baie gesê Franso van Cooke het vir Derek gedonder. Ja, so dit is moontlik. Dis moontlik. Maar ek Hy's bedoel, ook 'n 'n mens moet dit ook fair hou, ou. Kan jy nou imagine as ek nou 'n liedjie skryf kompetisie moet hou teen 'n sportsman? Hoe werk dit? Ja, ek stem. Verstaan jy? Ek stem. So okay. So ons het daai. Jy het jou hand opgesteek nou om te beklei. I So mean, kom ons if kyk. it's Ons kyk, ek sal love om bietjie aan 'n kruit weer te klim. Ek het lanklaas dit gedoen. Lanklaas bietjie sweeties gegee. Daar is die Ek wil so 'n bietjie sweeties Hoor gee. hier, het jy al beklei in jou lewe? Jy het vir my een keer gesê Ek het nog net een keer dit uitgedeel. Ek was nog nooit geslaan nie. Behalwe as ons geboks het. Obviously as as ons julle nou 'n bietjie geoefen het. gespar het en stuff. Het ons bietjie, jy weet, handskoene gevat en ek het 'n lekker blou oog en 'n oop lip al gehad, maar dit is obviously dis nou nie kroeg fight nie. Nee. Maar ek het ongelukkig eendag het ek 'n ouetjie wat net nie sy plek geken het nie, moes ek net Op sy plek gesit. Maar sê gou Ja. vir my wat mense nie weet nie, jy het gehomeschool, nê? Nee? Ja, my chom. Ja, jy was nie in 'n skool, Ja. kom ons sê So, nou maar Strand Rietjie- of HTS Rustenburg, sulke goed nie. Weet jy wat is die cool ding van dit? Die enigste ding waarop ek uitgemis het en ook nie 100% nie, is die sport. Dis die enigste ding. Ek sou gelove het om bietjie meer deel te kon neem in sport, maar dalk is dit ook nie 'n goeie ding nie, want oordat ek nie so deelgeneem het in sport nie, het ek baie tyd gehad vir musiek. So ja, ek weet nie of my loopbaan dieselfde sou gewees het as ek actually Jy kan nou actually 'n professionele golfer gewees het of 'n squash, miskien bietjie meer. Ek het actually lekker cricket gespeel op skool. Ah. Ja. Maar hoe werk homeschooling as speel jy dit met jou broers? Ja. As jy Jy weet, die lekker ding van my skool is ek was die hoofseun, ek was top 10. Jy weet, ek het altyd die klas geopen met gebed en jy weet, ek Dit was was moeilik. Weet jy wat was die lekkerste van skool is as 'n ou gevry het pauses. Ja, ek het dit nie gehad nie. Daai nie gehad. Nee, ek het dit nie Jy gehad het gelukkig vinnig opgevang na skool. Ek het dit ook nie gehad nie, want ek was in 'n tegniese skool. Was daar nie 'n juffrou van Staden? Daar was baie Nee, juffrouens, juffrou ja. was maar die wat 'n ou agter die paviljoen mos maar. Maar al wat ek net wil sê is rondom die homeschooling ding, mense moet glad nie dink dat dit 'n weird ding is nie. Die lekker ding van ons is, die enigste ding is daar's party ouers wat dit vir die verkeerde redes doen. Hulle haal hulle kinders uit die skool uit omdat hulle sosiaal sukkel. En dan moet jy juis nie jou kind daar uithaal nie. Dan moet hulle in skool wees. Maar oordat my pa so baie getravel het, ons het vir 'n goeie 8 jaar het ons omtrent elke naweek in ander mense se huise spandeer waar my pa gaan sing het, jy O, weet, so. ja. Jy moet elke naweek nuwe pelle maak, elke naweek. So jy leer vinnig daai social skill aan. En ja, chom, ek het 'n dik wat noem mense dit, matriek CV agter my naam as gevolg van daai homeschooling, jy weet, so. Ja. Daai wat jy nou noem van jou pa wat baie weg was en dit is nogal partykeer, dink ek, taaf op miskien kinders as 'n ou se pa, veral as hy nou nog 'n tight verhouding het soos jy en jou pa, het jy nooit oorweeg om miskien nie in daai rigting in te gaan bloot as gevolg van daai goed nie? Ek weet 'n ou dink as 'n kind dink 'n ou miskien nou nie so nie, want jy dink nog nie aan jou kinders nie. Of was dit altyd die plan om musiek te maak? Ja. Eintlik nie, Harrietjie. O. Ek dink ek het vir baie lank het ek gedink. Ek gaan dalk in regte ingaan. Vir een of ander rede was dit half die een rigting en ek dink ek sou baie goed gewees het as 'n ingenieur ook. Ek hou baie van daai veld, jy weet, om goed te ontwerp en ek is nog nie seker presies waar ek myself sou kry as ek daai rigting sou gaan nie, maar ek wou eintlik wegkom van musiek af, want ek het wel gesien hoe hard dit vir my pa is. Nee, ja. Maar ek sê altyd ek kon net nie musiek ontsnap nie, ou. Verstaan, dit As was dit in jou is, is dit in jou. En ek dink baie van dit is dieselfde vir jou ook. Ek bedoel, jy het nou weer 'n ander vibe gehad. Jy was op die myn en jy kon nie wag om van die myn af te kom nie, maar ek dink ook nie jy kon musiek ontsnap nie. As dit in jou is, Nee, wil jy dit glad daar nie. buite sit, ou. Nee, kyk, my pa is mos vrot van die musiek. Jy weet jy. Nee, vandat ek kan onthou is dit wat ek wou doen. Maar ek het die myn geniet en ek het die koöperasie geniet waar ek gewerk het. Dit was vir my lekker. Maar ja, jy weet, in my tyd nee. Sê die 70s, late 70s. Onthou, my early tyd was 80s, was dit ja. nie vreeslike opsie nie. Nee, ek kan dit Jy goed weet. ek kan dit goed Daar was verstaan. 'n paar wat dit voltyds gedoen het, maar So daar weet jy was wat nie is die baie nie. weird ding vir my, nê? Ek wou nooit regtig op 'n verhoog staan nie. Ja? Dit was nie my ding nie. Ek doen dit nou. En daar is oomblikke wat dit amazing is, maar ek geniet die Die kuier na die tyd. Nee, O, ja, dit ook partykeer. Hang af wie daar is, jy weet. Nee, ek geniet regtig die skep gedeelte. Die skryf en die produksie en die recording en alles tot op die punt waar daai liedjie vrygestel word. Dis my Sorry, vibe. Rikus. Sorry. Sorry. Amper het ons 'n boks op match hierso. Ja, op jou blik. Ja. So ek dink dit is iets wat nie almal altyd van my weet nie. Stage doen nie regtig veel vir my nie. Net omdat ek like dit eintlik nie dat mense die hele tyd net vir my kyk nie. Verstaan jy? Spotlight. Spotlight is nie regtig vir my. Want as jy in die spotlight is en jy maak 'n fout, weet almal daarvan. En ek maak foute. Maar Ek is jy nervous voor jy op 'n stage gaan? Nie meer Is dit 'n nie. angsding? Nie meer nie. Nee, Nie meer. nee, ek dink mense kom oor dit, Harrietjie. Daar's oomblikke, groot shows byvoorbeeld, jy weet, jy was mos onder gewees met Keep Moore hulle toe hulle nou die in die Country Kaap Country Fest. Country Fest. Dis Demi Lee se broer, Kiep. Ja. Ja, ek was daar, ja. Sulke groot stages het so ek kry so 'n bietjie van 'n butterfly, jy O, weet, ek hoor jou. en So 'n vir mens my weer nie. Ek het dit weer andersom. Dit wys jou verskil, mens. So die groot stages in Afrikaans is groot en in die bos en daai country soos Plamme en wie hoekom nie? Omdat ons 'n groot line-up is. Maar as ek alleen moet gaan show en daar's 'n paar mense, kom ons sê 'n klein teater en hulle sit hier onder jou nie. Ah, ek hoor jou. Daar is vir my Dit het erger. ook sy eie Daar intimidasie. is vir my erger as wat ek in 'n stadion of op 'n rugbyveld sing. Ek weet nie, vir my, ja, vir my is dit net andersom bietjie. My ding is net ek dink ook so daar is definitief 'n lyn wat 'n mens kan trek waar dit, as dit te klein is, dan raak dit intimiderend en as dit te groot raak, raak dit ook intimiderend, maar ek dink ons ook maar eerste keer vir alles. Ek bedoel, een van my grootste shows wat ek al ooit gedoen het, was Kirkwood gewees. Min mense van Gauteng weet van Kirkwood, die Wildsfees. En min mense weet ook dat hy eintlik meer gereeld groter is as in die bos. Ja, hy Jy val weet. dieselfde naweek ook altyd. Selfde naweek altyd. En daar's baie keer 5 na 10 000 mense meer by Kirkwood as wat daar is by in die bos. Sien jy, Ek raar. beloof jou, my vriend. Pak Ja. hom in daar. Die jaar wat ek eerste keer Kirkwood gedoen het, ek dink ek het redelik vroeger geshow die middag, die Saterdagmiddag. Dink was so 5 uur se kant of so. Toe praat ek met die organiseerders, toe sê hulle vir my daar is nou net 42 000 mense al deur die hekke. What? En ek dink nie in die bos doen kan so baie mense vat nie. Ek dink hulle max uit hier by 35. Ja, ek dink ek kan meer vat. Dink jy? En Kirkwood, Oos-Kaap, né? Hulle het ook Is al Oos-Kaap, ja. Oos-Kaap. Hulle het ook al meer gehad Is as 35 op 'n aand. Maar daai is, ek meen, jy kan nie dink in daai area Jy? wat nog wyd is van PE gaan daai hoeveelheid mense lok nie. Okay, ekskuus. Ek en hy het nou gesê, wat is vir jou as jy nou optree? Van die wat nou? Groot shows of klein, wat maak jou nervous? As jy maar As jy sy by jou as sy vrou optree. in die kombuis staan en sê praat nou. En sy praat met my. Rietjie, ek daar maak min goed, my geheim is maar net ek drink voor die tyd. Ek meen, Dan maak niks mens nervous nie. Gaan jy weer 'n comeback maak sanggewys? Jy het mos net twee singles uit. Ja, ek gaan. Okay. So ek En beplan tog dit, ek asseblief beplan nie. dit nou oor die volgende. Hou dop, volgende maand of wat release ek 'n paar goedjies daar buite wat Het jy al 'n idee van wat jy wil So ek uitsit? gaan jazz, meer jazz. O, regtig? Ja, ek Skat bietjie vir my, laat ek hoor. Nee, Wat jy is moet daai? jy moet actually Skat. note gebruik. Saam Skat. met daar wat kom ek daar. Sien, hy wil jazz gaan sing, maar hy weet nie eers wat is. Pare pa po pare to di pa to pe. Dan gaan ons lig af. Oh, Slibbidi-dooba. Dis hoor, hy het net gegaan soos ek gaan nie verder luister na wat Ek het Danny nou die te hele sê het donder nie. se stelsel nou net gebreek. Nee, ek gaan nie Rietjie nie, ek gaan nie sing nie, hoor. Ek is klaar met die sang ding. Hoorie, ek BB's? gaap hom nou vir jou verskriklik lekker. BB's? Nee, ek gaan ook nie BV's nie. Ek Dankie, Henry. Is, luister hier. Ek is 'n twakprater. Ek gaan voor mense staan en ek gaan 'n bietjie twak praat. En weet jy wat, dit is 'n groot kuns. Hey. Hammy. Ek het jy al agtergekom, partykeer as jy op stage staan, dan sê jy die grootste pot twak. Want jy weet nie altyd wat om te sê nie. Ja, ek het myself al so vasgepraat op 'n verhoog, my vriend. Is dit? Wat mense eintlik nie weet van sangers nie. So jy kry party sangers wat letterlik, hy sit sy track aan of sy band speel en hy sing van begin tot die einde. Maar julle manne wat nou stories ook vertel en bietjie met die crowd engage, jy's eintlik ook 'n MC. Tot 'n mate, ja. Tot 'n mate. Ek meen, jy moet daar staan en stories vertel wat ek maar doen. Jy weet, ek werk stories voor die tyd uit en ek gaan vertel eintlik maar net stories. Ek het nie die sanggedeelte tussenin nie, maar julle is eintlik ook maar MC's if you think about Het jy al agtergekom, partykeer dan vertel jy 'n storie nie presies soos wat jy hom altyd vertel nie? Ja. En dan wil die storie nie uitwerk nie. Want wat ons doen, is partykeer ons set half ons we set up for the next song, jy weet ons. En daai setup, as jy dit reg doen, het die begin van die song 'n baie groot impak. Verstaan? So as jy die storie reg begin en jy lewer daai punchline op die regte tyd en die song kan begin, dan het dit net, ek het dit net al gesien, dit het 'n groter impak. Maar jy kry hom partykeer so, al vertel jy hom presies soos wat jy hom op die vorige stage Gooi jou bene daaroor, Hammy, en dan vat jy 'n Slaap nap. 'n bietjie, P, slaap. Ja, Ek meen, hierdie golf Hierdie golf het om, hoorie, om 98 houe te slaan, vat dit 'n man. Skrikkelik, ou. Dit Jy, vat hoorie, hierdie son het vir my gepiets, hoor. Jy kan nie my oë oop hou nie. Tak het jou gekraap, ou. Maar wat ek wil sê, en al vertel jy daai storie presies soos wat jy hom vertel het die vorige show, het hy partykeer net nie daai impak nie. Ou, dit gaan letterlik, ek kan net hoor, ek sê die woorde presies dieselfde, maar wat is die Afrikaans vir inflection? Die manier hoe ek die woord Inflasie. Ja. Nee. Dit maak dit dat ons meer betaal, my chop. Nee, maar letterlik net hoe jy iets sê, maak net laat dit nie wil werk nie. Hallo julle, welkom hier by die Auto vandag. Ek wil net vandag weer vir julle herinner, onthou 16 April 2025 is daai golfdag wat ons hou saam met Tyremar Hatfield. Het gaan regtig vir 'n bitter goeie doel, Tian Diedriks met die Angel Syndroom. So regtig elke sent ons daai dag maak, gaan net so na hulle toe. Asseblief kom wees deel van die dag. Boek 'n vuurbal, boek 'n natgat van kuier, Rikus tree op en gaan net 'n jol wees. So asseblief, kom maak 'n draai, wees betrokke 16 April. Sien julle daar. En is baie keer daai punchline wat jy gooi in the moment hoe jy hom voel. Oh. Dit is soos enige grappie wat jy gooi en jy voel hom in die oomblik wat hy die heel beste Maar dis 'n hartseer oomblik vir my. Wat ou? Rikus wat so gaap hier, so my vriend, ons Sorry, moet jou man. in die praat kry, ou. Sorry. Maar dis baie funny hoe daai 'n ding is en dan as jy dit die eerste keer reg gekry, dan weet jy net you never gonna do Jy gaan it. dit nie weer doen nie. Dit was in daai Dat oomblik was het hy die reg oomblik. gevoel, jy het hom deliver en hy het gewerk. En hy het gewerk. Ja. Baie soos Noddy. Ja. Noddy se Moet ek gaan Noddy se grappie vertel en kyk of hy dieselfde impak het? Nee, ek dink nie ek Hoekom gaan het nie. Noddy 'n klokkie op sy hoed? Op, nee, op sy kop. Op sy kop. Oh, sorry man. Sien, daar sit, dit was hierdie moment dan vir hom nie. Verstaan jy? Want ek moet nog die punchline gooi wat ek nou nie gaan gooi nie, want hy is Daar werk hy nog steeds toe, né? Partykeer is dit 'n goeie ding om net mense se verbeeldings actually te laat werk. Ja. Hoorie, Rian, sê gou vir my, is daar nog iets van jouself wat jy vir ons wil vertel, byvoorbeeld? Jy het goed wat jy nog nooit vir ons vertel Jy het nou het nie. kans om vir ons bietjie iets te sê wat ons dalk nie van jou weet nie, of ag, ek weet nie. Praat. Hoe lyk ons tyd? Nee, ons het nog tyd. Nee, ons het nog Tyd. presies 4 minute. Laat ek gou dink aan Maar wat vertel is my nou iets exciting as ek nie so gaap nie. Iets exciting. Ja, want hy is on the verge om aan die slaap te raak nou. Jy sien die probleem is met as ons nou moet sit en actually chat. Alles wat ons al wou vir mekaar gesê het, is gesê, Is jy weet. Ja. Nee, ek maak sommer Iets wat grap. julle Nee, iets waaroor ons net vinnig moet aanraak is een ding wat ek dink baie mense ook nie weet nie. Jy's flippend lief vir jag en jy het 'n baie groot passie vir gewere. Maar dis 'n Ah, ja. program op sy eie. Dit is 'n program Ons moet nee, maar ons eintlik het kom ek kom nee. kuier weer hier by julle, Jy man. moet kom kuier, maar net afgesien van jag, jy skiet kompetisies. Ja, hulle noem dit PRS, Precision Rifle Series. Dis nou maar net die formaat wat ek like om te skiet en dis gewoonlik jou kompetisies is so 10 stages wat jy sal skiet. En jy het partykeer meer targets as minder targets. Kom ons sê meeste van die tyd het jy of 'n target met baie posisies wat jy moet skiet of minder posisies met meer targets, as ek dit so kan stel. En dan jy moet dit binne 'n tydsgleuf doen. So baie van die kompetisies wat ons skiet is gewoonlik 'n minuut en 45 sekondes. So jy het 115 sekondes wat jy nou die stage moet skiet. En dit vat jou 'n hele dag om daai kompetisies te gaan skiet en as jy dink jy doen, tegnies gesproke skiet jy net 15 minute vir die dag, maar jy is die hele dag daar. En jou targets wissel tussen 250 meter na 1.2 kilos toe What? is waar die, ja, dis 'n ongelooflike lekker sport. Ek sou dit nie doen as ek dit self moes betaal nie. Ek het 'n fantastiese sponsorship. Ah, sê wie dit is. Jy kan maar sê. Gunslingers, baie dankie dat julle so mooi na my kyk. As julle enige gear of iets nodig het, chat met die manne by Gunslinger. Gunslinger, as julle ook 'n borg van hierdie program wil wees. Dit is Kom ons Praat chat, met kom ons Praat met chat, ons. jy weet. Kom praat met ons. Ek en Rikus wil begin skiet op. Maar ek moet vir jou sê, Ami, die interessante ding rondom dit is hoe elke keer as ek 'n nuwe hobby aanpak, hoe ongelooflik baie daar is om te leer van enige veld. En ek het agtergekom dis baie vinnig dat 'n mens van, kom ons sê, 'n expert, 'n ou wat regtig goed is in sy veld, is 100%, nê? Om van 0 na 80% toe te gaan van wat daai ou weet, is baie vinnig. Maar om daai ekstra 20% te kry, dit vat 'n leeftyd. En ek dink dis iets wat vir my altyd so opwindend is van enige nuwe ding wat ek aanpak, is soos ek kan nie wag vir daai eerste 80% nie. Waar dit begin dik raak is daai 20% om nou, jy weet, te begin uitstaan. Ja, om amper die beste te wees. Exactly. Jy weet, ja, Daai raak tricky en die ding is die kompetisie is so taai. Dis 'n baie niche sport, as ek dit so kan stel. Dis duur sport om te speel. En daar is nie verskriklik baie ouens in Suid-Afrika wat dit doen nie. Dit is 'n baie groot sport in Amerika. Maar ek bedoel, ek het met 'n pel nou die dag gepraat en hy sê sy budget vir kompetisies en oefening deur die jaar is so R250 000. What? Ja. So ek bedoel, hy skiet 'n loop uit 'n jaar. So hy moet definitief vir hom 'n nuwe loop een keer 'n jaar koop. Ja, maar dan skiet hy baie. Baie, my vriend. En dan praat jy van doppe wat hy ook klaar skiet in daai tyd. Doppe kos baie geld. Ja. Jou punte en jou kruit is seker jou grootste uitgawe en dan moet jy nou nog dink aan vervoer, verblyf vir jou kompetisies. Ja. Jy weet, En al ek daai weet daar is nie ekstra regtig, goed. jy het nou 'n borg, maar daar is nie regtig groot borg so wat jy nou kry by rugby of cricket of een van daai Suid-Afrika was laas jaar World Champs toe gewees en ek dink hulle was in Nevada gewees. Nevada. Nevada. Ja. Yeah, man. Guys, I'm from America. Yeah, from America. In Nevada. Hulle was daar gewees en Suid-Afrika het overall derde geëindig in die wêreld. So Sonder 'n borg, basies wat sonder hulle 'n borg, almal ouens betaal wat vir dit hulle net uit passie en liefde uit doen. Dit is unbelievable. Kan jy onthou wie was eerste? Vir Nee, interessantheid. Amerika. O, is hulle is nogal Wel, die sport het daar ontstaan. O, ek So ek bedoel, hulle het dit nou al verfyn en O, ek my hoor vriend, jou. as ek vir jou sê, julle moet asseblief eendag saam met my na kompetisie toe kom dat julle net kan sien wat se tipe skuts het ons in Suid-Afrika. Dit is mal, ou. Ek bedoel, ek sukkel nog so 'n bietjie. Ek het my eerste kompetisie vir die jaar het ek nou in Januarie gaan skiet en ek is baie trots, ek het 14de overall geëindig. Uit. Nee, ek dink daar was 60 skuts gewees. Rian. Ja, ek is baie trots op Jy dit. is al klaar verby die 80% dan, my vriend, waarvan Wel jy ja, gepraat het, ja, Dis baie mooi. More or less. Maar Ou, dit is besonder om te sien hoe hierdie ouens kan skiet. En ek bedoel, hulle het die gear, daai gewere wat hulle mee skiet is gemaak vir daai. Jy gaan dit nou nie met jou normale jaggeweertjie gaan doen nie. Wat is die Nee, korrek. wat is die verste wat jy al geskiet het? So op daai kompetisie was ons verste target 1150 meter. En dan So sy basies amper 1.2 dan en sy 80 cm by 80 cm. het raak geskiet. Ja, drie keer. Nee, twee keer, sorry. Ons moes hom drie keer skiet, ek het een keer gemis. Ja, dis ver, hè. Laat jy Dis nou wyd, weer, Jommy, ja. Ja, vir 80 cm. Ja. Laat jy nou weer moeilikheid soek met Rian hier. Sien hoe skiet hierdie ou raak, my vriend. Jy sien hoe skiet hy raak. Dis 'n besonderse lekker sport. Maar ja, ek is so lief soos wat ek vir dit is, is ek baie meer lief vir jag. Vir jag, ja. Ja. Ja, ek hoor jou. Ja. Nee, ek meen, ons kry jou fisies nie van 'n voertuig af as ons op jagtrips gaan nie. Ons sal nou nie vir die mense daai wys nie, maar jy's baie, ek weet, jy het regtig 'n passie. Ek onthou die een keer wat ek en jy gaan jag het. Dit was eintlik die eerste keer toe ons in die Kalahari gaan jag het. Saam met Hande van Hoop. Hoorie. Dit is eintlik Hande waar van ons Hoop is die Dis hy. eerste keer waar ons Daar gaan jag julle. het en ek onthou Toe jy ek en begrafnis gehou het vir Shaal. Vir Shaal. Ons het daai aand sy gedenkdiens gedoen. En ek onthou, ek en jy het in 'n hide gaan sit, laatmiddag, skemer, man. Die son het ons het. gesak, hy was so skemer, kom maar rooibok en hy's nogal wyd. En jy sê moet jy, ek sê, "Yes, Rian, hy's nogal wyd," en jy sê, "Nee, jy gaan try." En jy kap hom en ons het Toe bloed kwes ek gekry. hom, ja. En ek onthou, ek en jy het tot hier 7:30, 8 uur se kant. Toe sê ek vir jou, "Okay Rian, let's call it." Toe sê hy vir my, Ek kry jou toe jammer, ou. Hy kry my jammer, want ek meen, toe kan ek nou nie meer nie, want dis liggies uit en ek sê, "Okay Rian, O, kom ons gaan terug toe kamp julle nou toe." by spoor vat. Ja, toe ons spoor vat en ek sê, "Okay, kom ons gaan kamp toe, kom ons try dit." Toe sê hy vir my, "Hammy, ek gaan nog 'n bietjie try." En ek moet sê, weet jy, En ek dis was net die omdat volgende oggend nog seker nog 3, 4 ure uit gewees om daai Maar jy en ek om het my jou rooibok te gesien try daai kry. aand, jy's in jou happy place daar. Jy's regtig in jou element soos jy Weet daar wat dink ek rondgestap is het. dit, ou, op die einde van die dag in die veld, daar's nie veel wat my aandag kan vat anders as wat ek mee besig is nie. So en ek dink baie keer in ons lewens moet ons try om daai ding te kry wat so eenvoudig is dat dit 'n enkel ding is wat, want ons doen so baie goed, even soos wat ons hier sit. Ons dink aan goed wat by die huis moet gebeur en werk en daar's besonderse min mense, dink ek, wat iets kan kry wat vir 'n baie lang tyd dat jy net kan voel dis hierdie een ding wat ek op fokus Of en dis course. al wat saak Nee, maak. ek hoor dit jy sê. En dis amazing. Ek bedoel, Rietjie, ons, even as ons op stage is, hoe baie dwaal jou kop nie. Min mense weet hierdie, maar as ek op 'n verhoog is, ek kan gitaarline speel, ek kan besig wees om 'n liedjie te skryf en dan dink ek aan wie moet ek môre bel en ek moet net onthou om nou vir Melissa te laat weet as ek veilig by die huis is of daar's soos 'n e-mail wat ek moet antwoord. Dis letterlik goed wat ek terwyl ek spontaan sing, dink ek baie keer Dan aan dink jy sulke baie stuff. keer Ja. aan. En dit wys jy jou brein kan nie, maar dis waar jag 'n ou vat Oh man. om letterlik in daai hide te sit en of as jy nou spoor sny of wat ook al jy doen, hy laat jou net fokus op daai een ding. En ek sê jou, die lekkerste ding van 'n hide. Jy het nou al 'n paar keer saam met my in 'n hide gesit. Maar ou, as jy daar sit en jy weet, okay, ek is hier vir 'n rooibok of 'n blesbok of kom ons noem dit 'n kudubil, wat ook al jy nou daarvoor is. En jy soek 'n spesifieke ding. En ek skiet baie boog ook. Ek is eintlik meer 'n boogjagter as wat ek met die gewere jag. Oh, daar is niks wat by dit uitkom as jy nog so sit en jy's net soos, waar is kom? En dan kom daai ding uitgeloop. So, ek moet vir julle 'n video wys. Ek gaan vir jou 'n net so snippet stuur van net voor ek my elandbul geskiet het laas jaar. Laat julle net sien hoe my oë lyk. Want ek was 4 keer op daai plaas gewees. 'n Goeie vriend van ons, Jaco Pieterse, het hierdie elandbul vir my gegee vir my verjaarsdag. En ek was 4 keer op daai plaas gaan soek vir daai Jy het hom nie, jy elandbul. kon hom nie kry nie. En ek beloof jou, ek was die eerste keer was ek 4 dae, ek was 5 dae daar gewees. Ek het vir 3 dae gegaan en toe daai keer saam met julle toe sit en kry ek hom. So mense moenie dink net oor jy in 'n hide gaan sit, jy kry altyd Och, jou my vriend, daai is jou dier nie, jy weet. En ek het die mooiste foto van jou geneem met Jy daai, wat het, jy nog ek in jou gaan daai huis moet foto opsit. ook. Kan ons? Ja. Alright, gee ons die Ja, onder. ja. Okay. Ek sal love om dit te wys. Maar ja, dit is daar's min goed wat so mal vir my is soos as daai dier ingeloop kom en jy weet, okay, nou is dit so. Nou al die pyle wat jy geoefen het op die bad, die Ure wat jy ingesit het om seker te maak dat jou gear reg is. Nou kom alles Nou by moet hy ook mekaar. kalm bly. En dis nie maklik nie. Nee, nee, veral nie as jy boog skiet nie. Boog is 'n ander ding, jy weet. As daai ding gespan is en goed. Dit is maar anders. Hoe lyk ons tyd, Rietjie? Ja, ons Gaan ons hom call. Want ek sien Hendrie begin vir ons hier so goed wys, ons een kamera gaan nou aan die brand slaan. Van al die getwak praat. Rian, ons is baie lief vir jou, my vriend. Love you too, guys. Ja, man. Dis lekker Dankie. saam met julle. En dankie dat jy tyd gemaak het om na ons Anytime. podcast toe Kom te ons sit asseblief een keer en ons praat net jag. Ons gaan. That's it. Ja, so Hou van dit. Ons wil graag hê hierdie program moet vir 'n jaar of twee loop. So kom ons kyk, dit sal lekker wees om jou weer hier te hê. En Ons gaan dit dankie doen. en dankie dat jy so mooi aangetrek het, hoor. Ja, julle het my nogal teleurgestel vandag. Ek het gedog Nee, ons is netjies en manne Ek het hier so. plakkies aan, ek het my vrou, my ma se hoed aan. Kom Maar sit, ek Rian, moet sê jy lyk ek het nou ons het nou hier by Rietjie se huis gou gestort en klaar gekry vir die podcast na die golf. Toe ek julle sien, toe is ek nogal spyt ek het nie maar net vir my 'n T-shirt gebring nie. Ja, is jou styl daai. Maar ons Is moet jou vooraf vir die gaste sê, dis nie 'n netjiese stoel. Julle moet asseblief. Ja. En sorry, dit was my werk. Ja. Dit was my werk. Ek het geweet dat dis die geval met daai poep net voor die show begin het. Wie het gepoep? Rietjie, so ons het nou die show begin met 'n poep, eindig hom gou vir ons met 'n poep, asseblief. Nou, Net maar gou ook laaste hy. Liewe Vader, dankie, Rietjie. Rian, sit hom maar, my vriend. Dankie, kerels, Dankie, waardeer dit, was Buffel, lekker manne. gewees. En Cheers. cut.